Ek kyk na die groot ontbyt en is styf vanoggend se koerant en media bespreking en dit met Andrius Cornelissen. Goeiemôre Andrius. Goeiemôre alse. Ons begin met Zuma. Ja, dit is uh die groot storie van die dag ja. waarskynlik. Ehm um, by met nou die konstitusionele hof met uiteindelik na 3 maande. Jy weet sê nie veel verdringendheid in die konstitusionele hof as dit 3 maande vat om 'n uitspraak te lewer nie. Ja. En uh dit stel 'n slechte president denk ek ook vir die ander howe. Uh, maar ook 'n snelle uitsondering in hierdie geval. So uh, uh, ons moet nou hoor gaan Zuma nou vir 2 jaar tronk toe gestuur word soos wat die kommissie voorgestel het, die staatskapingskommissie. Maar aan die ander kant, ons weet nou Zuma het glad nie deel geneem aan hierdie proses nie. Gister is die staatskapingskommissie se termyn verleng met nog 3 maande. So nou vandag kry ons die uitspraak in Zuma. So dit lyk vir my en daar's nou sprake van 'n opgeskorrte vonnis. So dit gee hom nou nog weer 'n laaste kans dat iemand hom nou gaan oortuig. Ek weet nie wie nie. Maar om nou oortuig om nou eintlik op te daag by die staatskapingskommissie. Daar sit en sommige vrae wat wil antwoord en ander te sê maar hy gaan homself inkrimineer en dan gaan hy hulle nie antwoord nie. So ons sal nou moet sien vandag want dit is nou lyk my vir my die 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 tipe van doelin uh, kantlyn te skop vir die vir die konstitusionele hof. Is om 'n opgeskorte vonnis op te lê en te sê jy het nou nog 'n laaste kans. Nou ons weet Zuma het nou al soveel tou gekry. Hy weet waarskynlik nie meer wat om met die tou te maak nie. So kom ons kyk nou wat gebeur vandag maar ehm um, ja, die konstitusionele hof het ter agterdeur gesoek en ek dink dis waar die 3 maande vandaan kom. Mm. So uh, waarskynlik die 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 gissinge oor 'n opgeskorte fondis is waarskynlik, jy weet, gee vir Zuma nog 'n laaste kans. Ons weet nou hy het kla gese hy gaan nie op, die, voor die kommissie opdaag nie. Hy het die kommissie gekritiseer, gediskrediteer. Ons weet wat dink hy van van um, regter Zondo. Ehm um, ons weet wat dink hy van die konstitusionele hof, die die die, die regbank daar. So Ek weet nie. Ek ek dink net jy weet dit stel 'n baie slegte president hierdie want iemand moet nou vasgevat word. Jy weet, die groot grensvegter Kahn, hy was het ons gesê hulle sal daarby in Kantla se hekke gaan wag. Hulle gaan ehm um, keer dat Zuma negtens geneem word. So interessante situasie wat ons vandag gesien het. Dit moet baie lekker wees om so te leef met geen vrees vir enige reël nie. Ja. Jy weet ek is bang vir die baljie, vir SARS. Uh, ek soms bang vir my bierman, maar Pre president Zuma's net ek ek bedoel daar's geen reël wat vir hom tel nie. Sommige mense funksioneer goed in daai chaos. Hulle ja. skep daai chaos. Ysmagu uh, Shule is 'n ander man wat dit ja. doen. As jy met die mense in die Vrystaat praat, hy's hy's iemand wat daai chaos is tipe van want niemand is werklik in balans nie. Jy weet, so hulle hulle kan funksioneer in daai tipe van chaotiese omstandighede. Ja. Maar Zuma, kom ons kyk vandag. Dit behoort dit is dit kan 'n baie um belangrike dag in ons geskiedenis wees hierdie. Ja. Um in terme van wat ook al die uitspraak van die konstitusionele hof is. Ja. Anders is ons beweeg na die ekonomie in die derde vlaag en ons kyk na Gauteng wat glo nie geld oor het. Ja, dit dis die vreemdste ding, jy weet, ons het nou gesien die agbare Lesofie mm. ELR vir onderwys wat jy weet hulle het, wat 400 miljoen, ek sien al word gedebatteer oor die syfer. Uh spandeer aan die skoonmaak van skole terwyl hulle leeg staan vir 5 maande. Maar nou word daar gesê Gauteng het nie geld nie. En dis nou die groot probleem hier, jy weet, ons praat van dat dat private maatskappye moes geld skenk verwerk aan die Johannesburg hospitaal wat deur die brand beskadig is. Uh dat hulle moet geld skenk om daai die, die branddeure dat ons dit kan vervang. Nou weet ek vra myself af, jy weet ons as jy 430 miljoen rand net so spandeer het, ons praat van die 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 PPE tenders, jy weet ons mm -hmm. weet wat in Gauteng gebeur het want dis waar van die groot geld weggedra is. Hoe is dit moontlik dat ons as belastingbetalers kan aanvaar dat private maatskappye moet geld gee sodat politici en ander skelmse die geld aan die ander kant kan wegdra. Dit hmm. is die tipe van situasie waarmee ons hier sit. Ons sit in in in, in die koronavlaag wat ons nou het in Gauteng wa, waar ons nou die derde vlaag is net nou die ergste van al die wat ons nou gehad het en nou word daar gesê die geld is op. Die geld nie op nie, geld is gesteel. Hmm. Dit is die probleem. Hmm. Dis dis 'n goeie stelling, dis nie op nie, dis gesteel. Dit ja. moet dit met 'n hoof opskryf word. Hmm. Mense net prof Madi sê dat ons op 'n beter plek gaan wees. Nee, hy sê ons gaan nie op 'n beter plek wees nie. Dit o, is 'n probleem. Weer is dus ons het net nou gepraat oor die ekonomiese impak. Uh professor Madi uh weet, sê, uh wie daai is 'n groot kenner by Wits Universiteit. En hy sê die 14 dae wat ons nou gesien het, is nie die laaste 14 dae nie. Hmm. Uh hy voorspel dat ons met minstens nog 14 dae dit gaan verleng. So jy weet die impak wat ons wat ons nou sien, jy weet ons dink aan 14 dae. Dis selfs as ons vir vele jaar gedink het as ons nou vir 3 weke die harde lockdown gehad het waarna ons verwys het, dan gaan dinge beter gaan. Hierdie 14 dae is nie volgens hom, en dit is hierdie mense, hierdie 14 dae gaan nie 'n verskil maak nie want al wat ons nou doen is ons help eintlik die ander provinsies. Vir Gauteng was hierdie 14 dae 'n bietjie laat, maar die ander provinsies wat nou vinniger syfers optel, vir hulle gaan hierdie 14 dae help. Maar vir Gauteng ons gaan uh, groter probleme sien in Gauteng. Hmm. En ons sien ek ook dat min uh, Suid-Afrikaners ingeënt is oor die naweek. Ja, dis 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 nie die vreemdste ding wat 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 ek nou al gesien het. Hulle praat van die oortydbegroting is uitgeput. Jy weet, so ons het nou oor die naweek hier hier in die omgewing van tussen 20 en 25000 mense ingeënt. Nou as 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 jy 'n stryd teen die virus, hmm. as jy 'n stryd teen die pandemie vir jou 'n prioriteit is. Hoe kan jy sê dat jy het nie oortydgeld om te betaal om mense naweeke in te ent nie? Dan dan is jy mos nie ernstig oor inenting nie. Want jy weet want ons praat van die die frontlyn werkers, die mense wat wat besig is om in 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 waaksale en sulke goed mense se lewens te red. Hulle is tog nie die mense wat die ente toedien nie. So daar moet tog baie medisy beeskikbaar wees, um, ander maniere wees wat ons mense kan in en 7 dae van die week. Nou moet inenting moet tog ons prioriteit wees. So hoe kan ons nou sê daar's nie oortydbegroting om mense te so nou nou weet die die die, die stryd teen die pandemie kan nie 5 dae van die week werk en 2 dae rus nie. Hmm. Dit kan nie wees nie. D dit mos nie hoe jy 'n stryd teen 'n pandemie voer nie. Mm. Um, ehm so ons, dis regtig ek weet dis daar sit tipe van goed wat ehm um, nou met daar tog allerlei noodgoed in werking tree. Mm. Waar jy al, al moet hier dan sê dat werkers se sewe dae van die week moet hulle beskikbaar wees om inentings toe te dien. Mm. Want dit is hoe die stryd nou werk. Ek ek weet nie, ons moet Maar dit wat, um, wat my nog steeds baie frustreer is, is weer eens ons onderwysers wat nee sê. Ons het nog gesien dat baie mense ouer as 60 wat nie opgedag het. Ja. Ek weet klink platland ook jou en so daar waar vir die mense en ek het gesê nomineer ten minste iemand of dan 'n onderwyser sou ek sê weet sê dan ek soek dit nie dat iemand anders kan IC e mens of jy sê gee dit vir Piet man maar jy weet as die ou wat nie wil hê mm. nie gee dit net onmiddellik vir iemand anders in huis dan nou, ek sal na ry gaan stap ons kan nie en stof hê wat op rakke staan nie presies dis dis dis, dis jy, dit is mos nou die tal 12 belaglikheid verstaan jy want ek hulle praat van ouer as 60 het 25% ja. uh 50% het geregistreer waarvan 50% opgedaag het mm. met ander woorde jy weet ons praat van 25% van mense wat ingeënt is ouer as 60 Tjern. so waar's al daai enstowwe nou jy. Ehm um, minstens in die onderwys lyk like dit vir my gaan dit redelik goed um, om die onderwysers en skoolpersoneel in Swan intend. Nou ja, Andreus ons gaan nou net nou 'n bietjie kyk na ehm um, sportnieus en dan ook jy weet hoe die res van hierdie vlak 4 inperking alles beïnvloed. So bly gerus ingeskakel davoor as ook jou nuushoof trekker net hierna. Ons gaan voort met vanoggend se koerant en Midia bespreking met Andrius Cornelissen. Andrius, ons kyk nou na die impak van die vlak 4 inperking en ons begin sommer met sport. Ja, dis dis die interessante ding van van die die vlak 4 en, en wat 'n bietjie vreemd is, jy weet, is mense nou kyk na sommer gesportsoorte. Weet jy, hulle het die Bergrivier kanoe marathon met met uitgestel met 'n maand. Eh ja. uh, netmal wedstryde is opgeskort. Ehm ja. uh, weet jy, die golfspelers mag nog steeds gaan golf speel. Eh uh, solank jy net die sosiale afstand handhaf. Dit mense land so wil in 'n geval is maklik om iets te sê. As dan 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 in alle klub rugby kompetisies is opgeskort, alle klub tennisligas is opgeskort. En uh, wat vir my die interessante ding daarvan is is jy weet ons het nou georgie het nou net aangekom vir die toetsste teen die springbokke. En dan die Britse leeu se dit ook nou is hier vir die reeks teen die springbokke en van die, die weet ons groot provinsiale uh, spanne. Hmm. Nou die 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 wat vreemd is daarin is jy weet ons het nou hierdie sporte gesien wat nou opgeskort is en gekanselleer is. Maar hoe gaan jy nou rugbywedstryde nog steeds laat aangaan? Uh jy praat van weet elke span het minstens 23lede wat aan op, op die dag speel. Dit nou dit sluit nou behalwe al die ander ondersteuningspersoneel in goed in. So jy praat van meer as 50 mense wat mm. in elk geval daar by die veld bymekaar mm -hmm. gaan wees. En rugby is nou nie, jy weet, jy kan nie die sosiale afstand handhaf terwyl jy rugby yeah. speel nie. So dis nou half 'n bietjie van 'n vreemde ding en ek um, ek sien dalk probleme vir die Leos toer. Ehm um, definitief hierdie week nog. Dis van 'n paar ouens wat positief getoets en hulle kan nou nie tackle met 'n high five nie. Kyk jy spring my ook uit klaar drie spelers wat positief getoets yeah. het. Hulle moes 'n dag kon uit hulle nie geoefen nie uh um, nou ja ons weet as jy iemand positief toets dan is dit 14 dae ek weet nie dit dit gaan interessant wees om te sien hoe kom hulle verby mm. uh wat ons op die oomblik sien wat die derde vlaag betref en en ook natuurlik die Britte jy weet hulle is versigtige mense ja ehm mm. um, ek dink daar binne in hulle kamp word daar waarskynlik baie vrae gevra oor het gaan ons speel of gaan ons nie speel nie. Ja, ons het ten minste dan baie ivermectin vir dit stop. Maar dit maar dit lyk my nie IPL ding kyk daar was Indiese ergste ja. reg rondom daar en te ja. speel nog steeds krieket en op die einde van die dag toe gaan die ouens vra sê sorry ons is uit hier. Ja. Ja. Ek ek dink die Uberware druk is die probleem op die op die yes. ou einde. Jy weet ja. dus, jy kan jy kan voortgaan en speel en speel en speel maar dan is daar die hele ding van maar hoe kan hulle nog steeds speel en daar sit ryk mense in hulle losies langs ja. mekaar maar um, die gewone publiek is en in, word ingeperk jy weet dus mm -hmm. Dit klink interessant wies om die die veral die leeustoer dop te hou wat presies daar gaan gebeur. Goed nuus raak in die reepkoers. Ja, dis die Jinke goewerneur van die Reserwebank. Uh wat gesê het ehm um, die twee weke, jy weet, gaan gaan dalk ons bietjie stream weet stream in terme van ons ekonomiese groei en herstel, maar solank dit twee weke is dan gaan dit nie te erg wees nie. Uh die probleem is ons weet nou al dit gaan nie vir 2 weke wees nie want die impak is nie regtig net vir 2 weke nie. As jy kyk een van die ander stories wat ons na nou verwys is die weet Sand International wat weet Sand City is toe, die Willikuis is toe, hulle het hulle hotelle toegemaak, assessies toegemaak. Nou weet dis nou nie asof iemand nou sit en sê maar oor 2 weke is hierdie verby so ek maak my bespreking vir net mm. oor 2 weke nie. Dit dit, dit het 'n groter impak mm. as net 2 weke wat die plek toestaan. So ehm um, wat die ekonomiese impak aan betref ek, ek dink jy ons kan net praat van twee weke nie jy weet vir alsi jy ook kyk na weer restaurante wat um, net wegneem jy dit skaan bedien geen drank verkoop en die uh, jy weet daai daai impak is nie net vir die twee weke nie dit ja, hou baie baie langer, langer aan nie. en twee weke moet 'n mens onthou as 'n halwe maand jy moet hier betaal jy moet personeel se salarisse betaal dit dis dis 'n geweldige impak en daar's nou al klaasprake van beroepe op die regering dat die daar weer weer behulp moet wees van die regering in terme van toelaan goed mm. maar ons gaan sien want as hulle al reeds nie geld het om genoeg en stowwe bevind vanaand by mekaar te maak om honspedale beter te maak en dan die gang te hou nie weet ek nie waar gaan hulle geld kry om nog iemand te help nie hmm. en wanneer jy spesifiek kyk na hierdie storie rakende Sun International dan dit gee ook aan die algehele impak op die toerismebedryf wel dis dis die ding hmm. jy weet en onthou toerisme besprekings is vooruit hmm. jy weet um, met met Gauteng waar jy nou nie die um, jy weet reis met ander woorde mense kan ook nie uit die buiteland uh byvoorbeeld um, in Johannesburg jy weet so in Gauteng ankom en dan Kaap toe gaan of wat ook al die geval is nie. So ek ek ek, ek dink die impak ons praat van 2 weke maar jy moet weet, dis nie hoe mense vakansies bespreek nie. Dis nie hoe jy besprekings maak om om te gaan vakansie hou nie. So hierdie impak is nie net vir 'n 2 weke tydperk nie. Ehm mm. uh, en ja, so as jy meer is mense praat kan ons vergeet daarvan dat dit twee weke gaan wees. En dan moet ons ook uitkom by die alkoholverbod en die impak daarvan op besighede en werksgeleenthede. Ja, kyk dis die uh, ek sien daar word klaargepraat oor regstappe. Uh weet hier is nou die 4de verbod wat ons sien. Ehm um, en uh, die biervereniging, soos jy in die nuus ook gehoor het wat sê hulle het wen regsadvies in. My volgende lewe wil ek werk vir die biervereniging. Uh, die, uh, <laughs> die, die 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 verbod op alkohol is amper soos die ons het skielik vergeet van sigarette weet verlede jaar was mm. sigarette was die grootste ewel dit is hoe die virus oorgedra word mense deel sigarette en mense wat rook se longe swak en hulle gaan met anderwoorde die hospitale vol maak skielik het um, ek weet die tabakbedryf mos iets reg gekry het eers um, ek wil nie enigiets beweer nie maar uh, so die wat uh, nou sê die fokus is op die alkohol dis waar mense bymekaar kom weet wat mense kom ons nie alleen drink nie hulle drink in groepe so uh, die, die, die ek dink die drankbedryf het 'n argument uh want wat hulle voorvra is, maar wys vir ons met navorsing, wys vir ons mm. statistieke en sulke goed. En dan sal ons verstaan, jy weet, byvoorbeeld as jy nou dink aan die wynplaase en sulke goed, dan word dit maklik om sosiale afstand te handhaaf. Mm. Uh dit hoef nie jy kan ook die getalle beheer byvoorbeeld. So om dit 'n uh, ek dink die probleem is dat ons dit hierdie veralgemeninge. Mm. Ja. Um, soos wat ons verlede jaar gesien het die belaglikhede van jy mag nie plakkies koop nie en jy ja. weet sekere hemde mag jy nie koop nie. So ek dink dit is die weet ek ek dink dit dis waarom mense ehm um, 'n opstand half kom teen die, die regulasies want dit goed maak net nie sin ja. uh, nie. Ja. Eh nie sra agne die sondekommissie? Ja, die eh uh, ek ek dink die die mense moet toe môre ook altyd sien en hierdie goed. Dis nou Zizi Kotwa, die ANC se woordvoerder en dat jong minister, voormalige woordvoerder van die ANC. Hy sê dat jong minister van staatsveiligheid. En uh, hy het nou getuig voor die sondekommissie en toe hy nou nie geld gehad het nie volgens hom. Jy weet dis 'n man, dat jong minister. Dit is dis mense wat 'n paar miljoene per jaar ja. verdien. En uh 도 hy nou nie geld gehad het nie hier in uh 2015 toe het uh, sy groot vriend want as 'n mens nie geld het nie dan is dit belangrik dat jy 'n Jeep koop. Ja. En hy het toe nou R890 000 in die man R1 uh, miljoen rand van geleen sodat hy vir hom 'n Jeep kan koop want as 'n mens nie geld soos ek sê as 'n mens nie geld het nie kan ja. koop jy R990. Ja, en hy, hy sou loop op petrol ook, so as hy nie geld het nie. Ja. Geweldig loop petrol R450 in elke keer. Ja, ja. Ek, hy het waarskynlik 'n petrol borg ook gehad. Ja. Maar uh, hy sê dit was 'n lening. Hy het in 5 jaar sedert die lening nog nie uh terugbetaal nie. Maar hy sê, jy weet, dis mos tussen vriende. Uh, weet as jy jou vriend mos nou vir hom 'n miljoen rand leen dan perty, jy nou van 'n dag sal jy hom terugbetaal. Hmm. En uh hierdie man was ook onder uh, was by 'n maatskappy wat uh, staatstenders gekry het. So Zizi Kort was sê, hy is nooit gevra om namens die persoon en uh, hy sou nooit aangebied het om hmm. weet te help nie, maar in elk geval, hy het uh, heerlik in die persoon ryk persoon se huise gebly in die Kaap en uh met sy jeep rondgery. Vir Elsie groet. Ek sien net Morne van Bosch fietsryer sê goed gestel Andrius ons fietsrytoere word gestop maar die rugby mag aangaan. So dis dis vir ons dubbel. Fietsry is, is, dus, wees, uh, is, is nie kontak sport nie. Ja, dit moet gestel om te wees. Ja, moenie moenie dit gulp nie. Dit ou agter jou. Ja, hopelik nie. Ja. <laughs> ja, ja. ja. Andrius Baai, dankie vir jou tyd vanoggend. Dit was Andrius Cornelissen. Kom ons gaan groet.